we dag prioordenkings donderdag en um, ons is nog steeds besig om na verskillende psalms te kyk. Vandag kyk ons na 'n interessante een. Wel, hulle al is almal interessant, maar 'n psalm van Moses. Ja, nie van Dawid nie. Moses, dit word erken, daar nou is genoeg bewys dat Moses hierdie een geskryf het. En kan jy indink Moses is in die woestyn. In die middel van 'n woestyn, hulle loop al vir hoeveel jaar al rond uit Egipte uit op pad na die beloofde land, toe maar is nog nie daar nie. En dan sit hy iewers miskien onder 'n bossie iewers die, die aand in 'n tent of wat ook al en skryf hierdie Psalm en dit klink so. 'n e Gebed van Moses die man van God. My Heer, U was vir ons se woning van geslag tot geslag voordat die berge gebore is en U die aarde en die bewoonbare wêreld voortgebring het. Ja, al van altyd af en vir ewig is U God. U laat sterflinge terugkeer tot stof. Hy sien net kier terug mense kinders want duisend jare is in u o soos die dag van gister wanneer dit verbygaan 'n wagpeer in die nag Moses is in aanvoeling hy's in touch soos die engels sal sê met wie is dat ons as mense stof is daar's baie stof om hom hier in die woestyn maar hy besef ook die Here was nog 'n heeltyd vir ons se woning Miskien het hy hierdie geskryf nadat hy die woestyn uit is want hy kyk terug en sien maar die Here was ons se woning. Nou jy moet op 'n baie spesiale plek wees om om dit te besef, om te sê te midde van omstandighede wat nie ideaal is nie, 'n lank geswoegde volk wat kwaad is, wat sê Moses, hoe lank nog gaan ons rondloop? Besef hy maar God is ons woning. Hy het sy daaglikse brood gekry, hulle klere het nie versluit nie, hulle sandale het nie op geraak of stikkend geraak nie. En hierdie man sit daar en hy besef wie God is en hy skryf dit neer, hy pen dit neer vir ons om te onthou. sien hierdie psalms het behoue gebly deur eeue heen vir my en jou sodat ek en jy saam met hierdie geloofshelde ons geloof weer kan bou. En self gaan ek deur 'n die woestyn, ek gaan deur 'n dal van doodskare wie soos Dawid skryf, kan ek weet my God is my woning. En jou liedjie, weet jy, die die Here is ons vesting en ons moet na nou hom toe hardloop. Moses het dit beleef, hy het dit besef, hy het dit gesien en hierdie woorde kom uit sy hart uit. Miskien moet ons Moses se voorbeeld volg. Miskien moet ons weer gaan sit en besef. Maar God is ons vesting. God is ons hoop. God is ons veilige vesting waar ons veilig kan wees en as ons net by hom bly. Kom ons bid saam hieroor. Here, dankie dat ons hierdie Psalm kan lees van Moses. 'n Psalm wat geskryf is en en dit dat die volk miskien ongehoorsaam was en in 'n woestyn moes bly rondtrek en blaas na in die beloofde land ingaan. Moses 'n man wat sy roeping in bevryding en die worstelinge daarvan verstaan het. Here, maar hy was gehoorsaam, selfs al het hy soms ook getwyfel, maar hy kyk terug op sy lewe en hy sien Here, my Heer, U was vir ons se woning van geslag tot geslag. Voordat die berge gebore is en u die aarde in die woonbare wêreld voortgebring het, ja van altyd af en vir ewig is U God. Dankie dat ons vandag saam met Moses hierdie kan besef. Dat 2021 nie die alfa en die omega is nie. Dat COVID-19 nie die alfa en die omega is wat die wêreld tot op sy knieë bring en alles stop nie. Here, U is God, U is almagtig in E bly ons woning. Mag ons vandag vrede daarin vind, mag ons vandag daarin rus vind, mag ons vandag daarin vryheid vind. Om te weet ons ken en om bid die enigste en almagtige God. Ons prys U daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het vandag en ehm um, ja, miskien het jy nooit geweet Moses het 'n Psalm geskryf nie, om as hierdie moeite werd om vandag in te skakel. Tot môre, ons kuier weer. Totsiens.